Die staatskapingskommissie slurp alle media-aandag op, maar daar's 'n ander kommissie van ondersoek van wie se werk jy beslis moet kennis neem. Ilse Marie Leroux, vertel ons 'n bietjie meer. Die bates onder die beheer van die Openbare Beleggingskorporasie het in die afgelope 10 jaar meer as verdubbel na sowat 2000 miljard rand. Die meeste hiervan word uit staatsamptenare se pensioenfondse opgemaak. Nie net moet die OBK beleggings met goeie opbrengste najaag nie, dit wil ook sogenaamde inklusiewe groei bewerkstellig. Die staatsentiteit is tans in die kollig weens verdagte beleggingsbesluite tussen 2014 en 2018 toe Dan Matjila die hoof van die OBK was. Daar word verskeie aantuigings teen Matjila gemaak. 'n 4,3 miljard rand belegging in IO Technology Solutions wat aan die omstrede sakeman Iqbal Survey behoort, het aandag getrek. Kenners meen die OBK het heeltemal te veel vir die aandele betaal en daar word gespekuleer dat die verhouding tussen Survey en Matjila dalk 'n rol hierin gespeel het. Matjila sê egter hy was eerder 'n keerwil teen politieke inmengery by die OBK. Hy sê leiers het druk op hom geplaas vir fondse. Die voormalige tesourier-generaal van die ANC, Zweli Mkhize, het hom glo gevra om sakeondernemings waarin die OBK belê het, te nader vir befondsing vir 'n ANC-geleentheid. Mkhize het intussen die aantuiging ontken. Matjila sê die destydse SAL-voorsitter Dudu Myeni het ook geld by die OBK gebedel, maar is weggewys. Vroeër vandag moes Matjila pa staan vir die OBK se rol in die WBS-skandaal. Die OBK het in die WBS-bank belê. Daar is bevind dat 2 lede wat die OBK op die bank se raad verteenwoordig het, omkoopgeld ontvang het. Die IDM-leier, Bantu Holomisa, het Matjila ook daarvan beskuldig dat hy 'n gunstige lening van die WBS-bank ontvang het. Matjila sê hy is onskuldig en hy word geteiken. Being linked in a personal matter to the debacle that is VBS has to be the lowest of the law in allegations about my leadership at the PIC. What's more, as someone who has placed integrity above all other values, the mere suggestion that I would accept a bribe is abhorrent to me. Matjila het einde verlede jaar bedank. Hy verskyn maandag weer voor die kommissie. Ryk van Niekerk is die redakteur van Moneyweb en hy is een van die min mense in die land wat weet wat aangaan op daai duistere kruispunt tussen geld en die politiek by die Openbare Beleggingskorporasie Ryk, waar Dan Matjila vir 4 jaar in beheer was. Is hy een van die goeie ouens? Kom ons probeer dit eenvoudig hou. Is hy een van die goeie ouens of is hy een van die slegte ouens? Jong, ek weet nie. Ek dink dis 'n baie ingewikkelde situasie wat homself uitspeel by die OBK, want hy is in 'n groot mate die OBK. Hy is so 'n belangrike persoon, daar het so 'n status binne dit. As jy enigiets wil regkry, moet jy deur hom werk en natuurlik kan hy dan enige iets blok ook. Goed, maar hy het 'n paar goed geblok. Hy het nee gesê vir Dudu Myeni vir klomp geld vir die SAL. Hy het nee gesê vir Edcon voor die verkiesing wat hulle sou gehelp het om werkverliese te keer voor die verkiesing. Hy het nee gesê klaarblyklik vir Zweli Mkhize wat geld kom vra het vir die ANC en so kan mens aangaan. So daar was tog voorbeelde waar hy rugstyf gemaak het en gesê het tot hier toe en nie verder nie. Hy voer aan dat hy die slagoffer is, want hy is uitgewerk omdat hy nie wou toegee tot onder geweldige politieke druk wat hy ervaar het nie. Hy sê baie van die ministers en baie van die senior politici het op hom druk uitgeoefen om sekere transaksies te finansier. En nou moet die mens gaan sien, watter het hy nou geblok, watter het hy goedgekeur, was hy begunstig teenoor sekere transaksies of nie, en op die oomblik is dit nog nie duidelik nie. Onthou die groot transaksie waarvoor almal wag is die IO-transaksie waar die OBK 4,3 miljard rand in belê het, daar is nog nie getuienis daaroor aangehoor nie. Ryk, maar een van die koerante in die Independent groep, ek dink die Star, het laasweek berig dat daar niks fout was met die belegging deur die OBK in IO nie, en natuurlik IO en Dr. Iqbal Survey, wat die hoof van Independent Media is getroud met mekaar. Hoe problematies was Matjila se rol in die OBK se besluit om tog daai 4,3 miljard rand, wat nie aan hulle behoort nie, te belê in IO? Ja, dit behoort aan pensionaarsse. Kyk, hulle is vriende, hulle het ook gesê, hulle is goeie vriende. Nou, die aantuiging is dat hy die transaksie deurgedruk het sonder om die OBK se riglyne te volg oor hoe om beleggingsbesluite te neem. En die feite van die saak is, hulle het heeltemal te veel betaal vir daai maatskappy en vir daai aandele. Dit is totaal en al oorwaardeer. Ons praat hier van R43 'n aandeel wat hulle betaal het teenoor waardasies van onder R20.
Ek dink dit is die getuienis waarvoor ons wag. So dit was eintlik 'n subsidie aan 'n groep wat verwant was aan 'n mediagroep wat vriendeliker is of vriendeliker was teenoor Zuma se ANC. Jy kan dit 'n subsidie noem, ek sal dit dalk iets anders noem. Hierdie is dit kan dit is nie 'n subsidie nie. Dit is pleinweg mense het te veel geld betaal vir iets en iemand is bevoordeel daardeur. Ek net gepraat van iemand wat bevoordeel word. Hy het erken, meneer Machila, dat hy in 'n stadium 'n WhatsApp boodskap gestuur het aan van die entiteite wat geld gekry het by die OBK om vir hulle te sê, ag, wil julle nie maar die ANC finansiëel ondersteun nie. Dit klink vir my erg problematies as dit waar is. Ja, kyk, verseker is dit, want die OBK is veronderstel om hierdie onafhanklike agentskap te wees wat pensionaarsse se geld bestuur. Dit het absoluut niks te doen met die ANC se partytjies nie. En natuurlik het daai versoek gekom van Zweli Mkhize af, die ANC se tesourier op daai stadium. En toe stuur hy dit vir Lawrence Malahutsi van Kilimanjaro, met wie hulle reeds 'n transaksie gedoen het, en hy vra vir hom, wil jy nie miskien geld gee vir die ANC nie? So, Ryk, sou jy sê dat die waarde van die bates van wat die OBK bestuur, en 'n groot deel daarvan, wat jy genoem het, word bestuur namens pensionaarsse, dat daai bates afgeneem het in waarde weens swak bestuur of weens swak besluite tydens daardie jare wat Machila aan beheer was? Kyk, die bates onder bestuur is meer as 2 triljoen rand. Dit is 'n geweldige hoeveelheid geld. Die bedrag wat nou al genoem is by die kommissie van ondersoek is eintlik relatief klein in daardie paar miljard hier, 'n paar miljard daar. Dit is die geval, maar oor die algemeen het die fonds nie te sleg gedoen nie. Die afgelope paar jare, dit is nou nie die beste prestasie wat dit nog ooit gelewer het nie. Maar onthou, dis net die genoteerde deel daarvan is 10% van die totale markwaarde van die JSE. So dit is 'n geweldige groot hoeveelheid geld. Ek dink nie mense kan nou al sê dat daar 'n wesenlike impak was op daardie totale fondse nie. Maar soos jy sê, 'n miljard hier en 'n miljard daar, nou en dan praat ons regte geld. Maar is die verskansing teen politieke inmenging by die staatspensioenfonds sterk genoeg, en is hierdie dalk ek gaan die Engels gebruik, die wake-up call wat ons nodig het om daai verskansing te verbeter? Kyk, die koöperatiewe bestuur by die OBK was absoluut pateties, en dit is waar Dan Machila in die moeilikheid is, want hy het vergader met senior mense sonder dat daar 'n tweede persoon van die OBK betrokke was. Daar's nie notules geneem nie, niemand weet wat gesê is nie. Hy maak oproepe om sekere voorstelle oor beleggings te maak, en dit is waar die probleem is. So regter Lex Mpati voer nou al kruisondervraging vir 'n hele ruk in hierdie kommissie van ondersoek. Kan dit help om die OBK weer op koers te kry, om die foute van die verlede reg te stel? Wat moet gebeur, en dit het nou gebeur met die aanstelling van hierdie nuwe tussentydse direksie van die OBK, is 'n baie goeie direksie. En die enigste manier hoe jy die OBK se koöperatiewe bestuur gaan regkry, is om ordentlike strukture in werking te stel. Jy moet die uitvoerende hoof skei van die beleggingshoof, natuurlik Dan Machila beklee op die oomblik al 2, en dit is 'n baie groot probleem. En jy moet strukture kry dat nie net 1 of 2 mense besluite kan neem nie, maar dat dit op 'n verantwoordelike en op 'n deursigtige manier geskied, want dit is pensioenmense se geld. Ryk, net die mees opsienbarende getuienis wat tot dusver aan die lig gekom het vir kykers wat nie elke dag vasgenaal sit voor die TV nie? Die beste was, kyk, Dan Machila is 'n baie karismatiese persoon, hy's 'n baie intelligente persoon, hy's baie slim, en Lex Mpati het vandag vir hom gesê, as hy antwoord, kyk my asseblief in die oë. Hy wil graag daai oogkontak hê, want dit hy glo dat mense dan kan sien of iemand hoe die integriteit of die manier hoe jy praat sê baie meer as wat jy sê soms. Goed, maar arme meneer Machila het daar opgedaag met 'n ooginfeksie vandag. Ja, jong, mens kan seker nie altyd die wenner wees nie. Ryk, baie dankie. Bly ingeskakel. Net hierna gesels ek met 'n kenner oor die nasionale gesondheidsversekering.